Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons is by les 12, Aanbidding sonder einde, waar ons verder die boek van Psalms bestudeer. Ons geheeteks is in Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Ek lees weer in Psalm 104 vers 33. Ek wil sing tot eer van die Here, solank as ek lewe. Ek wil Psalm sing tot eer van my God, solank as ek daar is. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir die voorreg wat ons kan die Psalms kan lees. Dankie dat ons so baie uit die woord kan leer en dat U vir ons insig en wysheid gee. Ek bid Here vir U teenwoordigheid met hierdie les en seën ons elkeen sodat ons U boodskap kan inneem. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Weer eens dankie dat jy ingeskakel het. Ons is by Donderdag die 21ste Maart. Wanneer die Here nie 'n behae in offers het nie. Die lesie sê ons moet Psalm 40 vers 6 tot 8 lees wat soos volg lees. Groot dinge het U gedoen, Here my God, U wonders en gedagtes vir ons. Niemand kan met U vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel om te vertel. U het geen behae in slagoffer of spysoffer nie. Ore het U vir my gegrawe, brandoffer en sondoffer het U nie geëis nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom, in die boekrol is dit my voorgeskrywe. Psalm 51 vers 16 tot 19 sê, Red my van bloedskuld, o God, God van my heil. Laat my tong U geregtigheid uitjubel. Here, open my lippe, dat my mond U lof kan verkondig, want U het geen lus in slagoffer nie. Anders sou ek dit gee. In brandoffer het U geen behaag nie. Die offers van God is 'n gebroke gees. 'N gebroke en verslae hart sal U, o God, nie verag nie. Die lesie vra, watter belangrike kwessie word hier aangeroer? Waarom het God nie behaag in die offers wat hy dan self voorgeskryf het nie? Ons lees in Exodus 20 vers 24 van hierdie offers. 'N altaar van grond moet jy vir my maak, en daarop moet jy jou brandoffers en dankoffers, jou kleinvee en beeste, offer. Op elke plek waar ek my naam sal laat gedenk, sal ek na jou toe kom en jou seën. Net soos die profete veroordeel die psalmdigters allerhande misbruike, van aanbidding. Die hoofsaak van die Here se weerstand hier is nie Israel se offers en feeste self nie, maar die gaping tussen aanbidding en geestelikheid. Die Here bestraf nie kinders vir hul slag, graanbrand en reiningsoffers nie, maar vir die boosheid en ongeregtigheid in hul privaat lewens. Die boek van Psalms preek nie teen offers nie, ook nie teen aanbidding nie, maar wel teen nuttelose offers en sinnelose aanbidding. Wanneer die uiterlike aanbiddingsgebare nie met die regte innerlike beweegrede vir daardie gebare gepaard gaan nie, val aanbidding geheel en al plat. Dan word die vormelike korrektheid van die rituele 'n soort godsdiens op sigself, met die soeke na God as 'n hartsbelewenis wat wegkwyn. Johannes 4 vers 23 en 24 lees, Maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en waarheid sal aanbid, want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Die lesie vra, watter punt bring Jesus hier tuis, wat netjies by die waarskuwing in vandagse psalms inskakel? Net offers is nie genoeg nie. Wat sou die punt van sulke offers wees, as die harte van diegene wat dit bring, onbekeerd en ongelowig is, en ook sonder spyt oor sonde was, slegs tesame met inkeer, berou en opregte dankbaarheid vir vergifnis, kon die offer van diere God se goedkeuring as offers van geregtigheid wegdra. Jesus haal die profeet Jesaja aan in Matteus 15 vers 8 wat lees, Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Die probleme waarvan die psalmdigters praat,
is dieselfde wat Jesus ook by sommige mense en veral by leiers tydens sy aardse bediening tegekom het. 'N Vraag om oor te gaan dink, met al die lig en kennis waartoe ons bevoorreg is, kan ons as Sewende Dag Adventiste ongelukkig in 'n bepaalde struik beland, om te dink dat ons kennis oor die waarheid en die uitvoer van die rituele wat daarmee gepaard gaan, voldoende is. Hoe kan ons dit voorkom? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir hierdie les wat U vir ons gee. Dankie Here dat U ons help om U te aanbid soos wat U wil hê ons moet U aanbid, want U is die Skepper God. En Here, ons wil graag U aanbid op die regte manier. Help ons om nie te fokus op die rituele en op dinge wat ons dink ons gaan red nie, Here, maar eerder op U fokus, want U red ons uit genade uit en deur geloof. Ek bid Here dat U ons harte sal verander, dat ons sal groei tot U en dat ons nie sal ophou groei nie. Ek bid dat U die saad in ons harte sal plant en dat Here dat ons ander mense ook kan aanraak met U liefde en met U krag. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat U ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryke seën.